Goeiedag. My naam is Willie Aucamp, nasionale woordvoerder vir die Demokratiese Alliansie. Die DA het nog al die jare geglo in die beskerming van eiendomsreg vir elke Suid-Afrikaner. Dit is ook hoekom ons hierdie onteieningswetgewing na die howe geneem het. Die DA is die enigste party wat hierdie wet voor die howe toets, want ons glo nie dat hierdie wet die toets van grondwetlikheid sal slaag nie. Die bewoording van onteiening sonder vergoeding of dan nou onteiening met nul vergoeding is nie vir ons as die DA aanvaarbaar nie. Dit skep beleidsonsekerheid, dit skep onsekerheid vir beleggers en dit gaan beslis nie bydra tot ekonomiese groei in ons land nie. Onteiening, indien dit plaasvind om ontwikkeling te doen, moet altyd geregverdig wees en teen 'n billike bedrag moet dit bepaal word. En daardie bedrag moet altyd deur die howe bepaal word. Ons kan dit nie hê dat 'n amptenaar op nasionale, provinsiale of selfs plaaslike regeringsvlak goedsmoeds besluit wat die bepaling is van die waarde van 'n eiendom nie. Daardie bedrag moet deur 'n hof bepaal word. Die DA sal altyd opstaan vir die beskerming van eiendomsreg vir elke Suid-Afrikaner. Ons doen dit met hierdie hofsaak, ons doen dit in die parlement, ons doen dit oralster waar ons kan 'n bydrae maak om eiendomsreg vir elke Suid-Afrikaner te verseker en ons sal aanhou om dit ook hier te doen. Baie dankie.